Ons gaan saam lees uit Efesiërs 2 vanmôre, daarvan vers 1 tot 10. Hy begin met hierdie baie belangrike saak van lewe en dood. Dit loop eintlik deurgaans, kom mense dit agter hierdie gedagte van dood, van wie ons sonde en ellendigheid, maar lewe deur Jesus Christus. En julle het hy lewend gemaak wat dood was, deur die misdade en die sondes, waarin julle tevore gewandel het, volgens die loop van hierdie wêreld, volgens die owerste van die mag van die lig, van die gees wat nou in die kinders van die ongehoorsaamheid werk, onder wie ons almal ook vroeër gewandel het, in die begeerlikhede van ons vlees, toe ons die wil van die vlees en van die sinne gedoen het, en ons was van nature kinders van die toorn, net soos ook die ander. Maar God, wat ryk is in barmhartigheid, het ons deur sy groote liefde waarmee ons liefgehad het, ook toe ons dood was deur die misdade, lewend gemaak, saam met Christus. Uit genade is julle gered, en saam opgewek, en saam laat sit in die hemele, in Christus Jesus, sodat hy in die eeue wat kom kan betoon, die uitnemende rykdom van sy genade, in goedertierenheid oor ons, in Christus Jesus. Want uit genade is julle gered, deur die geloof, en dit nie uit julle self nie, dit is die gawe van God. Nie uit die werke nie, sodat niemand mag roem nie. Want ons is sy maaksel, geskape in Christus Jesus, tot goeie werke, wat God voorberei het, sodat ons daarin kan wandel. Geliefdes, tot sover uit die woord van die Here. Mag die Here gee dat ons ook hierdie woord ter harte neem, en werklik in dankbare diensbaarheid tot sy eer sal leef. Ons gaan nou saam bid, ons gaan almal staan wanneer ons bid, want direk na die gebed gaan ons sing Gesang 128, ek sal dit weer aankondig. Kom ons staan vir die gebed, dan bly ons ook staan daarna. Almagtige en troue Hemelse Vader, baie dankie dat ons dit kan waag vanmôre, om as verloste sondaars voor U te kan kom staan, met U in gesprek te tree, te hoor as U met ons praat en daarop te kan reageer met sang en lied en gebed. Met Here, wat 'n voorreg dat die ewige en almagtige God dit goed gedink het om hier in hierdie deurmekaar wêreld tog die liggaam van Christus tot vergestalting te gebring het, waarvan U, Jesus Christus, die hoof is en ons die lede. Baie dankie dat U aan elkeen van ons bepaalde gawes gegee het, sodat ons U kan dien met daardie gawes, om U naam groot te maak, U te verheerlik, U te eer, vir al U liefde en U goedheid in ons lewe, U versorging, ja, terwyl ons hier lewe, nou in hierdie aardse bedeling, maar meer nog, Here, vir die versorging, waarin ons kan deel as die kinders vir ewig, in die ewige lewe. Daarom vra ons ook, Here, breek vanmôre vir ons die ware brood, sodat ons kan versadig word daarvan, en voluit kan lewe, soos wat U dit bedoel het, so sal lewe, sodat U ons gemaak het, tot U eer, tot U verheerliking. Here, waar ons so dikwels tekort skiet, vra ons dat U vir ons sal lei deur die Heilige Gees, en dat ons ook gehoorsaam sal wees, om voor U te buig, ons skuld te bely, en weer opnuut U wil te soek in ons lewe. Ons bid vir elkeen wat ernstig siek is, almal wat worstel met een of ander elende, finansiële worstelinge, verhoudingsprobleme. Daar is soveel dinge wat vir ons hierdie wêreld donker maak.
Ook wat ons toekoms aan betref, Here, na die verkiesing wat nou afgeloop het, U weet wat daar vir ons voorlê. En ons kan maar net die toekoms ingaan met die wete dat U die almagtige God en beheer is. Al voel dit nie vir ons aldag so nie. Ons weet, U is die koning van alle konings. En daarom is ons die kinders, koningskinders, wat U wil volg. En U ryk wil leef en werk en bly vir ewig. Seën ons saam met sy nou. Praat met elkeen van ons, sodat ons kan hoor U lewe. Amen. Broers en susters, ons het heerlik dankfees gevier gister. Ek dink ons almal het geniet wat betrokke was. En dit was so 'n lekker gees en gesindheid. Jy weet, ons maar mense en dikwels is daar by so 'n geleentheid dwarstrekkery of hierdie wat knor vir daai een. Maar ek het niks daarvan beleef nie. Dit was heerlike, mooi, liefdevolle gesindheid en dit hoort so. Toe ek ook gedink aan die situasie wat ons gehad het met die slag van die beeste en die skape, die goed wat vet gevoer word en uiteindelik slagpale toe gaan. En weet jy, dit is eintlik verskriklik om te dink, dis hulle doel in die lewe. Vet gevoer word, geslag word, om geëet te kan word. Gelukkig het God vir ons 'n beter doel bedink as dit. En dit wil Efesiërs eintlik baie mooi vir ons vanmôre sê. En daarom, die vraag is van hierdie gedeelte, wat is regtig jou en my doel in ons lewe? Die sin van ons lewe? Van ons kinders? Van die kerkraad? Van die kerk in die algemeen? Hoekom is ons hier? Miskien moet jy weer 'n kansie vat en dan voor by die kennisgewingsbord gaan kyk na die strewe wat ons daar gestel het, ons visie en ons missie. Waar ons sê in die eerste plek gaan dit oor die eer van God, kerk wees tot eer van God. En hoe doen ons dit? Deur dankbare liefdesdiens met vreugde. Dit moet tog altyd vir ons 'n vreugde wees om die Here te dien. Dis nie 'n straf nie. Dis 'n groot vreugde. Vers 10 sê: Ons, elkeen van ons, is God se maaksel, geskape in Christus Jesus tot goeie werke wat God voorberei het, sodat ons daarin kan wandel. Kan jy hoor, dis eintlik waarom God ons gemaak het. Die doel van ons hele bestaan, van ons lewe. Ja, hy begin aan vers 1 met die hele tema van lewe en dood, soos ek gesê het, dit loop eintlik so 'n goue draad deur, waarin hy wil sê, ons is eintlik as gevolg van ons slegtigheid, ons sonde, en ons ongehoorsaamheid, en ons ontrou en onverantwoordelikheid, en noem al die lelike dinge van ons lewe op, is ons eintlik, figuurlik gesproke, geestelik dood. Want ons word deur ons sondige begeertes en ons sondige natuur beheers. Ons het nou in die Pinkstertyd ook daarna gekyk by geleentheid. So weer eens kom die vraag na elkeen van ons. Kyk na jou eie lewe. Wie lei vir jou in jou lewe? Wie bestuur eintlik en rig jou lewe? Die woord sê baie duidelik, God gee deur sy gees die ware lewe, die sinvolle lewe waarvoor hy ons geskaap het. Want omdat die mens so sondig is en so sleg is, kom gryp God tog in. Ons ken dit. Woord sê God is so ryk in barmhartigheid. Hy het ons innig lief. En in en deur Jesus Christus kom maak hy ons lewend. Want ons is mos maar vanweë ons sondige natuur soos dooies. En dis alles genade. Val 'n mens nogal op, 'n mens kry soms die gevoel, jy word opgeroep tot geloof asof jy iets daartoe kan bydra vir jou eie redding en verlossing. Die woord is duidelik. Dis die goedheid van God wat ons tot geloof bring deur die werking van sy gees. En sodoende verkry ons die voorreg om 'n plek te hê in die hemel, in die ewige lewe. Hoe gebeur dit dat die mens wat dood is, kan lewe? Alleen deur die geloof, sê Efesiërs. Ons word
deur loutere genade gered, 'n gawe van God, nie verdienste nie. Ag, ons moet dit tog mooi hoor, weet jy, ek het dit al by herhaling gesê, maar dit gaan baie keer so by ons verby. En ek wil weer sê, baie keer is ons predikante daaroor skuldig, en ook van ons ouers, wat vir ons kinders eintlik half laat verstaan, jy moet so en so en so lewe, dat jy ook dan kan hemel toe gaan. Dis dan nie waar nie, broer en suster. Die woord sê ons gaan hemel toe, ons word gered uit genade, omdat ons God se kinders is, as ons glo in Jesus Christus as ons verlosser. Daarin lê die verlossing. Maar dan kom die goeie dade waarvan hy hier praat, as dade van dankbaarheid. Graag 3 woorde vir u vanmôre deurgee wat ons in Efesiërs 2 eintlik baie mooi hoor as jy hom gaan bestudeer. Hy leer ons hierdie 3 goed. Ons is geskep om God en mekaar te dien. Tweede, ons is gered om God en mekaar te dien. Ons is geroep om God en mekaar te dien. Geskep, gered, geroep om God en mekaar te dien. Dis jou en my lewensroeping. Vir elke lidmaat, vir elke gelowige. Hierdie dankbare diensbaarheid. Wat bedoel ons daarmee as ons sê dankbare diensbaarheid? Dis eintlik iets wat nie opsioneel is vir 'n Christen nie. Dis nie maar iets wat ons by ons moeilike skedules gaan inpas nie. Of wanneer ek so voel, om daarom so 'n bietjie diensbaar en dankbaarheid te betoon nie. Dis eintlik die hart, die kern van ons Christen wees, om so op God gerig te wees, so op God te fokus, dat ons hele lewe so 'n lewe sal wees van dankbaarheid en diensbaarheid. As jy mooi daaroor dink, wat het Jesus Christus kom doen? Hy het eintlik die grootste diens ooit aan ons, aan hierdie wêreld kom betoon. Toe hy daar gekruisig is op Golgotha, is hy die enigste een wat dit kon doen, om die mensdom so te kon red. Maar die vraag is, hoe reageer ons daarop? En as jy oor jouself dink, omskryf hierdie dankbare diensbaarheid waarvan ons praat, ook jou lewenspatroon, jou fokus in die lewe, jou gerigtheid op die lewe. Ons is geskep om ons lewe te wy aan goeie dade van dankbaarheid. Dit sê Efesiërs baie duidelik hier. Dis die groot doel van elkeen van ons se lewe. Ons moet mooi daaroor dink, want elkeen van ons dra verantwoordelikheid vir ons eie lewe. As en ek myself moet indink, jy voor die lewende God moet gaan staan, op die oordeelsdag, en jy moet verantwoording doen vir wie en wat jy was hier, hoe het jy in jou doel geslaag, waartoe God jou geskaap het? Wat gaan gebeur? Hy moet nou bepaal, hoe het jy en ek hom gedien, en het ons ander gedien uit dankbaarheid vir Jesus Christus. En dan gaan allerlei flinke verskonings nie waarde hê nie. Dan gaan die selfgesentreerdheid, wat so in ons lewe maar altyd hoogtyd vier, redelik hol klink, as ek kom en sê, ja, ek was maar bietjie besig gewees, ek het vreeslik hard gewerk. Ek ken jou uitdrukking met al hore gereis, wat sê, ons kan so besig wees, selfs die predikant in die kerkraad en lidmate, kan besig wees met die dinge van die kerk, in plaas van met die God van die kerk. Ek was te besig om te werk, ek moes 'n bietjie tyd hê vir pret en plesier ook, 'n bietjie kan gaan visvang, en bietjie gaan lekker sport doen, en wat ook al. Of, nee, ek moes daarom hard werk om genoeg geld te maak, sodat ek vir my mense kon sorg, en ons lekker kon lewe. Ja, ek het miskien my eie doelwitte gehad. Jy kan maar gaan dink wat verskoning jy ook al wil dink. Ons sal dan verseker hoor, jammer, is verkeerde antwoorde. Maar die woord van God sê, ek het jou geskep, jou gered, jou geroep, om 'n lewe van diens te lewe.
Dis waar jou prioriteite moes wees. Dis waarmee jy moes besig hou. Watter dele daarvan was dan so moeilik vir jou om te verstaan? Jy sien, as jy en ek God nie so dien nie, dan is ons ook maar met 'n sinlose bestaan besig. Dan is jy nie veel anders as die os wat geslag word, of die hamel wat geslag word nie. Dan gee ek maar net lewe tot jy begrawe word en nou hoopie stof word daar onder in die graf. Of hoopie as. Nee, ons lewe is anders, die mense lewe is anders as die diere sin. God het ons juis die kroon van sy skepping gemaak, sê die woord, om juis 'n lewe van diens aan hom en sy medemens te leef. Ek wil dit saamvat weer met die woorde van Efesiërs wat sê, jou lewensdoel, my lewensdoel, is om ons lewens te wy aan die goeie dade, die dankbaarheidsdade vir Christus. Die dade waarvoor hy ons bestem het, soos hy het beskik het dat ons uit dankbaarheid vir Christus dankbaar sal dien. En daarom bid ons vir elkeen van ons wat hier is, elke gemeentelid, elkeen wat ook saam meeleef in die kerk van die Here dwars oor die wêreld, mag ons lewens gekenmerk word deur hierdie dankbare liefdesdiens. Kom ons gaan huis toe en gaan ondersoek jouself en stel vas, wat keer jou in jou lewe dat jy God se roeping om hom en jou medemens te dien met liefde, met vreugde, wat keer dat jy dit met volle verantwoordelikheid en vreugde en oorgawe aanvaar. Mag die Here gee dat ons hierdie woord hoor, maar ook gehoorsaam. Amen. Here onse God, vanoggend kyk ons terug op ons eie lewe en ons dank U vir soveel seëninge uit die Vaderhand. Ons dank U vir die voorreg om so saam te kon leef en werk aan hierdie fees wat verby is. Dankie vir al die liefde, die vreugde om die talente wat U vir elkeen van ons ook gegee het, tot U eer aan te wend. Dankie dat U bowe al vir ons die verlossing in Christus bewerk het. En daarom kyk ons in hierdie oggenduur waar ons nou is, kyk ons ook op. En ons juig oor die liefde en die goedheid en die genade. Maar Here, wil ons vanmôre vorentoe kyk. En dikwels is die toekoms vir ons wat donker en deurmekaar hier in ons eie land en in die wêreld met al die oorloë en die lelike dinge wat daar gebeur. Ons pleit asseblief, Here, stap die pad saam met ons. Lei ons, bewaar ons in die palm van die hand. Ja, ons wil eintlik ook die gebed bid wat Paulus vir die mense in Efese gebid het. Wil ons vir ons gemeente ook vanmôre bid en sê, o Heilige God, ons kniel in gebed voor U, U wat ons Vader is. U aan wie die hele gemeenskap van gelowiges in die hemel en op die aarde sy bestaan te danke het. Ons bid dat U deur die Gees uit die rykdom van die heerlikheid aan ons die krag sal gee om innerlik sterk te wees. Dat Christus deur die geloof in ons harte sal woon en dat ons in die liefde gewortel en gegrondves sal wees. O Here, mag ons in staat wees om saam met al die gelowiges te begryp hoe wyd en ver en hoog en diep U liefde strek. Mag ons elkeen U liefde intens ken. Liefde wat ons verstand eintlik te bowe gaan. Ja, mag ons heeltemal vervul word met U volheid, o Here, met U Gees. Want aan U, wat deur U krag wat in ons werk magtig is, om oneindig meer te doen as wat ons bid of dink, aan U kom die eer toe, in die kerk, en dwars deur ons verbondenheid met Christus Jesus, deur al die geslagte heen, tot in alle ewigheid. Help ons daarom, Here, dat ons sal leer om mekaar te vergewe, mekaar te vertrou,
Ja, laat ons die hele lewe op U liefde bou. En laat heers oor ons U vrede. Bind ons saam. Verhoor tog ons gebede in Jesus naam. Amen.